Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, het julle lekker geslaapies? Ja man, 'n lekker dagie. Hy's bewolk, maar wie wat, hy's bedompig, maar is nie koud nie. Maar wie wat die Here sê, eerder koud en warm as lou, want hy sê as hy lou is, wil hy nie jou hê nie, dan wil hy jou uitspoeg. Ek en jy hou mos nie van lou goed nie, man. Hy's of koud of hy's warm. Maar kom ek en jy maak oogies toe. Here, baie baie dankie. Dankie vir hierdie wonderlike voorreg om weer om die tafel te kan wees, Here. Weer om hande te vat met mekaar, weer in die woord te kan wees, Here. Seën elke boetie en sis daar buitekant, Here, in die naam van Koning Jesus. Here, lei U ons deur hierdie dag, lei ons deur hierdie woord en openbaar vir ons, Here, dit wat U vir ons wil openbaar. Ek bid dit in die almagtige naam van Koning Jesus. My broer en my sis, ek glo dit gaan goed, want ek glo julle is net so opgewonde soos ek om weer saam met mekaar in die woord te kan wees. Maar kom ek en jy blaai gou na die boek van Titus toe, wat Paulus vir ons geskryf het. Hy skryf aan Titus 2 vers 14, hy sê, wat homself vir ons gegee het, om ons te verlos van alle ongeregtigheid en vir homself 'n volk van sy eiendom te reinig, ywerig in goeie werke. Luister mooi, kom ons kyk gou wat sê die woord. Nou Paulus skryf, hy sê, wat homself, dit is Jesus, wat homself vir my en jou gegee het. Wat het Jesus vir my en jou gedoen? Hy het gesê in Johannes 3:16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste gebore seun. Daar's nie nog 'n seun nie, daar's nie nog 'n Here nie, daar's nie nog 'n Jesus nie, daar's nie nog 'n God nie. Nee, Jesus Christus. Hy sê gegee het om ons te verlos van alle ongeregtigheid. Halleluja man, prys die Here. Wat het Jesus gedoen? Hy het ons kom verlos van alle ongeregtigheid. Dink jy nie dit is awesome om te weet daar's 'n verlosser vir jou nie? Dink jy nie is lekker om te weet daai verlosser is Jesus Christus net vir my en vir jou nie? Hy skryf, hy sê en vir homself 'n volk van sy eiendom te reinig. Hy wil hê ons moet 'n volk bou vir sy nasie. Hy wil hê ek en jy moet vir sy koninkryk vir 'n volk gaan bou wat reinig is. So ek wil vir jou vandag vra, my boetie en my sussie, die pad wat jy stap, hoe reinig is jy teenoor Koning Jesus? Die pad wat jy stap, hoe opreg is jy teenoor Koning Jesus? Die pad wat jy stap, hoe gehoorsaam is jy aan Koning Jesus? Dis vrae wat jy in jou binneste moet hê, sodat jy in hierdie gedeelte kan inkom waar Jesus gesê het, hy het homself vir jou gegee, vir my en vir jou. Hy is opgewonde gewees om homself te gee vir my en vir jou. En hy sê, om ons te red van alle ongeregtigheid. Waar staan ek en jy met jou balancing scales? Waar staan ek en jy met ons scales? Hoe balance hulle? Geregtigheid, ongeregtigheid. Staan ek en jy wydsbeen in die wêreld en vir Jesus? Jesus het nie wydsbeen gestaan nie. Hy het alles gegee toe hy gesê het, hy verlos ons van alle ongeregtigheid. Hy het nie net gesê vir 'n bietjie nie. So wat doen ek en jy? Dan skryf hy verder, hy sê, en vir homself 'n volk as sy eiendom te reinig. Hy het gekom om ons as volk vir hom te reinig, vir sy koninkryk. Nie vir die wêreld nie, vir sy koninkryk. Daar's net een koninkryk en dis die koninkryk van Jesus Christus. Waar is die koninkryk? Hier op aarde, hier waar ek en jy beweeg. Want ek en jy is sy koninkryk. Ek en jy is besig om te bou. So wat bou ek en jy vir Koning Jesus? Is dit nie awesome om te wees nie? Hy sê, te reinig, ywerig in goeie werke. Dis wat God wil hê ek en jy moet doen. Ons moet die goeie werke voorsit wat hy gedoen het. Die voorbeeld wat hy gestel het, wil hy moet ek en jy doen. Is jy gereed om dit te doen? Is jy bereidwillig om dit te doen? Of het jy jou eie gedagtes gaan? Of het jou eie wag, sorry, lakkelik met hierdie woord. Jy het agendas, met jou eie agendas. Koning Jesus het geen agenda gehad nie. Nee, hy het gesê ek gaan voluit. Ek gee myself voluit vir jou. Hy sê en ek verlos jou voluit van alle ongeregtigheid. Hy sê sodat hy voluit kan gaan om vir hom 'n nasie te bou wat reinig is. So ek en jy het nodig om te weet, waar staan ek en jy met Jesus in ons lewens. Jy sal presies weet waar Jesus in jou lewe pas. En as Jesus nie jou alles is nie, het jy 'n probleem. Want Jesus was jou alles hier gewees. Hy sê vir jou, hy het vir homself gegee. Nie halfpad nie, maar voluit het hy hom vir ons gegee. Here, baie baie dankie. Dankie Here, ek kan nie genoeg dankie sê vir u woord nie. Ek kan nie genoeg dankie sê dat u bereid was om vir u self vir my en vir my boeties en sissies te gee nie, Here. Ons is hierdie sondige mense, Here, maar u sê vir ons so mooi, hy sê om ons te verlos van alle ongeregtigheid. Laat ons toe, Here, laat u ons verlos van alle ongeregtigheid. Nee, Here, want ons het ons eie gedagtes gehang, ons het ons eie agendas. Daarom wil ek vir u vra, Here, verlos ons van alle eie gedagtes, verlos ons van alle ongeregtigheid, ons alle agendas wat ons het, en maak ons reinig, Here, vir u koninkryk. Dankie, Here, dat u ons eerste lief gehad het. Dankie dat u die seels gebreek het, Here, en ons duur gekoop het met u bloed. Maar Here, laat ons nie u bloed opvat vir cheap nie. Moenie laat ons u geregtigheid vat vir cheap, u reiniging vir cheap nie. Nee, Here. U het duur betaal daarvoor. Vader, seën elke boetie en sussie wat saam met my kyk. Seën elke boetie en sussie wat saam met my stem. Seën hulle in die naam van Koning Jesus in oorvloed, Here. Daarom wil ek U loof en ek wil U prys en ek wil U eer. Here, al die lof en eer kom U toe en nie ons as mens nie. Ek bid dit in die almagtige naam van Koning Jesus. Amen en amen. Boetie, sussie, Jesus het jou verlos van alle ongeregtigheid. Is jy in of is jy uit? Ek lief julle baie.